les gaan handel oor wat as my driehoek nie altyd tussen 0 en 90 grade sit nie. Nou die Cartesiese vlak is die eerste keer wat jy hom sien in terme van trigonometrie. OK, daai punt R, xy, beteken die x is 'n positiewe waarde en die y is 'n positiewe waarde. Die r-waarde gaan ons bereken met Pythagoras. X² plus y² is r². sien. Nou julle het nou 'n xy daar, maar om dit te verduidelik het ek 'n punt 2,3 gevat, nê? Die punt 2,3 gaan ons nou oor die y-as speel. Wat gaan gebeur as ek vir minus 2,3 van hier af oor die x-as speel hieronder toe tot daar? Juffrou, dit gaan bly minus 2 en dan minus 3. Van minus 2, minus 3 oor die y-as terug tot hier. Juffrou, dan minus 3, positief 2 minus 3. OK, baie dankie. Dit gaan ek nou gebruik om 4 verskillende driehoeke te teken en ek wil hê jy moet dit ook inteken daar op jou skets. Ek noem dit sommer die butterfly. Daar kan jy die butterfly sien of 'n strikdas hê. OK. Wat die effek is dat as ek hierso werk met byvoorbeeld sin van my hoek wat daar sit, sin van theta, dan as ons reg onthou is dit mos teenoorstaand op skuins. Nou voor ek die les begin het ek uitgewerk 9 plus 4, dis is 'n kwadreer, 3² plus 4². 9 plus 4 is 13, wat beteken my radius is die vierkantswortel van 13. So die sin van hierdie hoek gaan wees teenoorstaand op skuins. Nou wat is die teenoorstaand? Hy loop parallel met die y-as, nê? Is dit die x, is dit die 2 of is dit die 3 wat hier kom? Dis die 3 en hierso kom die 2. So die sin is teenoorstaand op skuins. 3 op vierkantswortel 13. Nou onmiddellik as jy oorskuif na die linkerkant toe, nê, dan gaan hierdie jou x wees. Hy staan minus 2 en jou y is 3. Hierdie is vierkantswortel 13 nog steeds, want dis die radius van 'n sirkel. So nou staan ek hierso. Dus teenoorstaand op skuins. So sin van theta is nog steeds 3 op vierkantswortel 13. Nou beweeg ons na die 4de kwadrant toe. Nou raak dit interessant. Kyk vir mooi. Hierso is x, hy is nog steeds minus 2, maar y is nou minus 3. So as ek nou doen teenoorstaand op skuins, dan kry ek 'n negatiewe waarde. Teenoorstaand op skuins. En aan hierdie kant, x is nou positief, y is negatief, radius bly vierkantswortel 13. Die sin van theta is teenoorstaand op skuins, minus 3 op vierkantswortel 13. So soos jy kan sien, positief in die eerste kwadrant, positief in die tweede kwadrant, negatief in die derde kwadrant, negatief in die vierde kwadrant. Nou ons kan dit nou doen met cos en met tan. OK, en wat jy dan gaan sien, is cos gaan positief wees, tan gaan positief wees. In die tweede kwadrant is net sin positief. Kom ons kyk gou lyk sy cos. Cos is aanliggend op skuins. So dis 'n negatiewe 2 op skuins. En tan is mos tanta teenoorstaand op aangrensend. So hy's weer negatief 3 op minus 2. OK. Hier's die opsomming. In hierdie sketsie gaan jy nog honderde kere in graad 10, 11 en 12 maak. Kwadrant 1, kwadrant 2, kwadrant 3, kwadrant 4. 0 grade, stap ons so om, 90, 180, 270, 360 is een keer in die ronde. In die eerste kwadrant is almal positief.
In die tweede kwadrant is net sin positief. In die derde ene, tan. En in die vierde een, kos. So ons gaan baie keer in ons lewe hierdie opsomming gebruik om te sê, gaan die waarde positief of negatief wees van die verhouding. Oefening 7 is nou die volgende oefening wat ons moet doen. Nou as ons daar lees, by A, sin moet positief wees en kos moet positief wees. Kyk nou gou op die skets, né? Sin moet positief wees en kos moet positief wees. Nou, ek maak so 'n kleintjie. Waar is sin positief? In 1 en 2. Waar is kos positief? In 4 en 1. Daar's albei saam. So daai antwoord kom ek wys gewee, ek dink julle het nou 'n bietjie vinnig geluister. Sin moet positief wees en kos moet positief wees op dieselfde plek tussen 0 en 360 grade. Sin is op 2 plekke positief, 1 en 2. Kos is op 2 plekke positief, 1 en 4. So waar's albei saam positief? In kwadrant 1. Volgende sê sin moet negatief wees en kos moet negatief wees. Albei gelyk moet negatief wees. Sin en kos. Sin en kos moet negatief wees. In 3 en 4. Sin is negatief in 3 en 4. En waar is kos negatief? In 2 en 3. So daar's die antwoord. Kwadrant. Nou neerskryf, 13 sin theta is minus 5 en my hoek lê nou tussen 90 grade en 270 grade. Ek moet uitwerk wat is cos theta plus sin theta. Ons neerskryf. 13 sin theta is minus 5 en dit lê in watter kwadrante? Kom ons kyk. Daar's 90 grade daarbo, so dit kan lê in die tweede, die derde. Nou waar is sin as ek die 13 deel? Negatief. Ons mos in 2, in 3 en in 4. 3 en 4. Maar my kwadrante stop vir die geval by 270. So hierdie maatjie speel nie saam nie. Daar's my skets. Altyd na die x-as toe. So hierso sit die hoek, moet nou nie skrik nie. Die hoek is mos meer as 90 grade. Hy het van 0 af gedraai tot daar, maar vir alle praktiese doeleindes gaan staan jy in daai klein gaatjie. Nou sê jy sin is teenoorstaand op skuins. Sin is teenoorstaand op skuins en nou gaan ek daai x-waarde uitwerk met Pythagoras. So ons gaan sê x kwadraat plus negatief 5 kwadraat is die skuinsy kwadraat en onthou tog jou rede Pythagoras. Nou kyk, in graad 8 het jy 3 punte hiervoor gekry, in graad 10 kry jy 1 as alles reg is en die rede. Want jy het mos klaar die punte in graad 8 gekry, julle ken ons daai storie. So is nou 13 kwadraat minus hakkie minus 5 kwadraat. Dan kry ek 144, ons ken hom goed. Sy vierkantswortel is 12, né? Maar dis plus of minus 12. Nou as jy kyk na waar die skets is, hierso is 0. 1, 2, 3, 4, 5, minus 1, minus 2, minus 3. Na die linkerkant toe gaan wees minus 12. Ok, so nou vul ek dit in op my skets. Minus 12. Jy moet tog asseblief altyd hierdie skets oorteken in jou werk, veral in die toetse en eksamens. Ons gee die punte hier, daar vir die regte kwadrant en byvoorbeeld vir die waarde van minus 12 en dat jy die goed reg aandui op jou skets. Dit alles tel punte, so moet dit teken asseblief. Kom ons gaan kyk nou of ons vir cos theta plus sin theta kan doen. Cos theta plus sin theta. Nou, ons staan hierso, ons soek vir cos. Cos is aanliggend op skuins, né? Aanliggend op skuins. Ek onthou dit soos 'n mansmens, cos is aardappelslaai. Aanliggend op skuins. En nou sin van teenoorstaande op
Okay, so dis minus 5 op 12. En nou al sê die vraag sonder sakrekenaar, is jy baie welkom om jou sakrekenaar te gebruik om daai twee bymekaar te tel. Minus 12 op 13. Plus minus 5 op 12. Is 'n baie weird antwoord. Is hierdie nie verkeerd nie? Is dit nie 'n 13 nie? Teenoorstaand op skuins. Ek wou sê, dan tel hy maklik bymekaar. Minus 12 minus 5 is minus 17 op 13. OK. Selfde skets gaan ek gou vir julle iets gee om te doen asseblief. Almal by die huis gou van daai skets af. Doen vir my sin kwadraat plus cos kwadraat.